sy heerlikheid, die afdruksel van sy wese. Die blueprint. Sê vir jou langs jou, I'm the blueprint of Christ. I'm looking, I'm talking, I'm walking, ek verklaar, ek sê, ek skep. Wat het Jesus? Die heel eerste versie sê, hy sê, ek hou van die woord, jy moet bybly by die woord. Hy sê, hy sê, die tweede versie, hy sê, as hy die erfgenaam van alles aangestel, deur wie hy ook die wêreld gemaak, geskape, het. Nou wil ek vir jou iets sê. As Jesus Christus die skepping van die wêreld gemaak het, as hy daar was, en hy was deel van die uitsprake van die woord, wat aan die begin was, en deur hom het alles ontstaan, en in hom het alles ontstaan, en in sy woord het die aarde, en al die volheid, en al die heerlikheid daarvan ontstaan. Daardie skepingsvermoë wat in God die Vader was, was in Jesus Christus, en as Jesus in my is, want hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is, met ander woorde, as Jesus in my is, het my woorde skepingsvermoë. Ha! Halleluja! Ek het skepingsvermoë. Maak so. Sê hier, een skepingsvermoë. A life.